passieren? Die Fliegen! Die in dem Meadow! Here. Ja! Ek is julle nuwe juffrou. My naam is juffrou Anna. Sê bietjie vir my my naam. Ja, juffrou Anna. Lyk my as dit van dok af hang, is dit 'n kwessie van sekondes. Dok. Hier kom dit. Ag, damn it, dit was close. Waar is ons dok dan 'n skapie? Ja, Kylie. Dis wat juffrou my doen. Eskapie. Nee. Anna sou gesê het lekker is net vir 'n seisoen. Jou sonde vind jou uit, hy grawe jou oop. Ek het my pa nooit so met my ma oor praat. Ek's nie jou pa nie. Wie die hel is jy? Wie is jy? Hallo! Waar het hy geleer om te doen wat hy doen? Kyk in jou oë. Wie was sy voorbeeld? Sien jy dit al seer gekry? Wat sien hierdie kind dag in en dag uit? Steeds bly jy glo. Seer kinders maak seer ouers maak seer groot mense. Al steek hy dit weg agter haar kwaad en seer maak. Dink ek kans bly jou weer. Kyk so van jou 3. Tikkie draai oor jou.